Dit is vandag maandag 27 maart. Welkom by vandag se luistermeditasie in lydenstyd. Ons teksgedeelte vir vandag kom uit Filippense 1 vers 9 tot 11. Nooi jy om iewers te gaan sit waar dit stil is en jy nie geplaas sal word vir die volgende paar minute nie. Kry gerus alles reg wat jy nodig het vir hierdie tyd van stilte. Ek nooi jou om tot rus te kom. Sit gemaklik in 'n regop posisie, span jou skouers, sluit jou kake effens en ontspan jou gesig. En voel dan jou voete op die grond. Geanker in jou geloof in Jesus Christus. En as jy bewus word van jou asemhaling, word bewus daarvan dat jou liggaam sagter raak, ontvanklik en oop. Luister saam met my na die Sabbat Mater Ave Verum Corpus van Carl Jenkins. Hail true body born of the Virgin Mary, having truly suffered, sacrificed on the cross for mankind. Pragtige lied wat iets van die liefde van God in Christus aan ons kom meedeel.
Ons teksgedeelte, Filippense 1 vers 9 tot 11. Paulus begin die Filippense brief om dankie te sê vir die mense aan wie hy skryf en dan bid hy die volgende gebed vir hulle. Ek bid dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling. Sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom. Dan sal julle op die dag wanneer Christus kom, onberispelik en sonder blaam wees. En deur Jesus Christus sal julle geheel en al in die regte verhouding met God wees, tot sy lof en eer. Luister ook na die message vertaling, soos wat ons dit daar kry, Filippense 1 vers 9 tot 11. So this is my prayer, that your love will flourish, and that you will not only love much, but that you will love well. Learn to love appropriately. You need to use your head and test your feelings so that your love is sincere and intelligent, not sentimental gush. Live a lover's life, circumspect and exemplary, a life Jesus will be proud of. Bountiful in fruits from the soul, making Jesus Christ attractive to all, getting everyone involved in the glory and praise of God. That you will not only love much, but that you will love well. Ek nooi jou om vir 'n oomblik te dink. Hoe lyk dit as my liefde 'n liefde van fyn aanvoeling sal wees? Met 'n bewustheid, mindful, waar ek so lief het, dat het gaan oor die dinge waaroor dit regtig saak maak. Don't sweat the small stuff. Nou jong vir 'n oomblik hier oor te reflekteer. En dan bid Paulus en sê hy, live a lover's life, circumspect and exemplary. Die woord circumspect kan vertaal word met versigtig, careful, full of care. Hoe sal dit lyk as jy exemplary is in jou liefde en circumspect, versigtig, full of care, careful?
Hier is ooit, dink ek het ons samelewing mense nodig wat so lief het, dat ons Jesus aantreklik sal maak vir die wêreld. Dat ons so sal lief hê dat het vol vrug sal wees. Bountiful in fruits from the soul, making Jesus Christ attractive to all. Hoe sal het lyk as jy so in hierdie dag opdaag? Here, leer my om lief te hê soos wat U lief het. Met 'n fyn aanvoeling. Met 'n onderskeiding waarop het regtig neerkom. Met sorg en met omgee. Mag hoe ek lief hê en opdaag vandag U aantreklik maak in 'n wêreld waar ons U soms miskyk. Amen.